Ondanks die Frans Steyn sage is die gees in die Springbokkamp hierdie week in Durban redelik goed. Warren Gatland, Wallis se breier, het gesê hy wil graag die reeks 2-0 wen, maar die Rooi Drake kon nog nooit in Suid-Afrika wen nie en die Bokke nog net een keer klop. Selfs met al die ontwrigtings speel die Bokke steeds tuis en as Wallis nie einde verlede jaar in Cardiff kon seëvier nie, kan ek ook nie sien dat dit hierdie week in Durban sal gebeur nie. Boonop is Wallis sonder sterre soos Lee Halfpenny en Sam Warburton. Ek voorspel die Bokke gaan steeds met 30-19 baas wees. Met alles wat hierdie week in die Springbokkamp gebeur het, moet die span beslis lig loop. So bemoedigend as wat die oorwinning oor die wêreld 15-tal was, is die week se onrustigheid in die Springbokspan met betrekking tot die Frans Steyn sage presies die soort ding wat jou kan potjie op toetsdag. Wallis is nie 'n makspan nie en van die Bokke se minder indrukwekkende toetse is juis al in Durban gespeel. So goed as wat van die ouer manne soos Bakkies Botha en Victor Matfield teen die wêreldspan ingeskakel het, is daar volgens my met die hoeveelheid veranderings aan die Bokspan hierdie jaar nog nie die soort samehorigheid wat my met oortuiging kan laat sê ons gaan Wallis Saterdag in Durban trap nie. Oor hierdie eerste toets is ek dus, ek dink met reg ietwat bekommerd, alhoewel ek steeds bereid sal wees om te sê die Bokke gaan net wen.